Kyk, wat is jou visa opsies? En dan moet jy met jou visa agent sit as jy 'n paar opsies het, sodat hulle vir julle die pad kan vorentoe verduidelik, en dan moet jy 'n besluit maak watter pad sal jy wou verkies. Nou meeste van die immigrante wil eerder op die employer sponsored visa gaan, maar hulle besef nie eintlik dat jy moet 'n employer kry wat bereid sal wees om met jou die pad te stap nie en jou te sponsor, jou nominate, en dat dit 'n hele proses is as sulks. Baie van die kliënte of die immigrante wil eerder verseker weet dat hulle op permanent residency kan kom of op 'n visa kan kom wat vir hulle werksregte te kan gee sonder 'n employer, en as hulle daarvoor kwalifiseer, is dit die belangrikste ding om dit te bespreek met die agent. En dis waar ons kan intree en vir julle die proses verduidelik, en ons neem dan die las en die risiko's oor.